Romeine 3 vers 23 sê almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie. My vriend, ons almal ly aan 'n algemene kondisie of word geaffekteer deur dieselfde probleem. Daardie siekte noem ons sonde. Inteendeel, ons word gebore met die kondisie en ons sal met dit sukkel tot ons ons laaste asem uitblaas. Baie mense kies om die toestand te ignoreer of om dit af te maak as niks of dit net eenvoudig te ontken, maar dit maak ons nie vry van die gevolge van die toestand nie. Dit is letterlik 'n saak van lewe of dood. Die mensdom is vasgevang in dit sedert Adam en Eva. Geen apologie kan dit verskoon nie. Geen inenting kan jou immuun maak daarteen nie. Geen bedrag geld kan jou loskoop van dit nie. Daar bestaan geen kuur vir dit nie. Sonde is die grootste pandemie nog ooit. Elke nasie gaan gebuk onder dit. Dit laat soldate oorlog toe gaan, dit laat ons tronke oorloop van prisoniere, maak lijkhuise vol, oorheers die hoofnuus en maak siele dood. Almal van ons het gesondig en dit ontbreek ons van die heerlikheid van God. Nie een van ons lewe volgens God se standaard vir ons lewens en stap 100% in die pragtige planne wat God vir ons instoor het nie. Uit liefde stuur hy sy kuur, sy seun Jesus Christus, om die prys vir daardie sonde te betaal en bring hy ons terug uit die dood en maak ons weer lewend. Alle eer aan ons verlosser. Abba Vader, baie dankie Here vir hierdie amazing plan wat U in werking gesit het toe U Jesus Christus gestuur het om namens ons gekruisig te word. Ons eer U, ons loof U en ons prys U dat U so baie dinge deur dit vir ons moontlik gemaak het. In Jesus se naam. Amen.